Goeienaand gemeente en ek hoop elkeen van u het 'n geseënde dag gehad tot dusver. Welkom by vanaand se opnamediens en vanaand se tema gaan oor om die sout van die aarde te wees. Terwyl jy so rustig raak in die ander huis, in die eie huis, kom ons raak stil vir die Here. Onse Vader in die hemel, Here, dankie vir hierdie geleentheid wat ons nou het om voor u stil te kan raak. Maak ons rustig in ons harte. Help ons hierdat ons nou na u kan luister. Spreek jy, wat jy die naars luister. Amen. Geliefdes, ons gaan vanavond een bekende gedeelte saam lees en ons gaan lees uit Matteus 5 vers 13 tot en met vers 16. En dan gaan ons lees uit die nuwe lewende vertaling. Kom ons lees saam. Die opskrif daar is die taak van Jesus se volgelinge. Julle is die sout wat die aarde 'n beter plek moet maak. Maar as die sout verslaan het, kry jy dit op geen manier weer sout nie. Dit is totaal onbruikbaar. Al waarvoor dit goed is, is om buite op die straat uitgegooi en deur die mense platgetrap te word. Julle is die lig wat die wêreld moet verlig. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan mos nie weggesteek word nie. 'N Mens steek ook nie 'n lamp op en maak dit onder 'n emmer toe nie. Inteendeel, jy sit dit bo op 'n lampstaande, dan maak dit lig vir almal in die huis. Julle moet so voorbeeldig lewe dat julle 'n helder lig sal uitstraal. Dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. Ek wil weer vir ons vers 13 saam lees. Julle is die sout wat die aarde 'n beter plek moet maak. Maar as die sout verslaan het, kry jy dit op geen manier weer sout nie. Dit is totaal onbruikbaar. Tot sover. Gelukkig is elkeen wat die woord van God hoor en daarvolgens lewe. Gemeente, ek wil vanaand weer eens fokus op die feit dat ons die sout van die aarde is. En as jy nou kan vra, maar hoe kan sout van die aarde en geestesgesondheid by mekaar uitkom? Wil ek vanaand vir u twee antwoorde gee. Die eerste een is, wanneer ons goed doen aan ander, is dit goed vir ons. Dit is goed vir ons gestel, dit is goed vir ons gemoed. Maar soms, om ander se geestesgesondheid te bevorder, moet daar ook goed aan hulle gedoen word. En as ons wil sê ons is die sout van die aarde, dan help ons juis met ander se geestesgesondheid. So vanavond wil ek met 'n ander vraag begin en ek wil vra, wie van u eet havermoutpap of beter bekend as oudspap in die oggend? Ek eet dit nogal baie gereeld en ek het so 'n ou maklike resepie wat ek volg. So 'n halwe koppie ouds, 'n koppie kookwater, 'n knippie sout en 2 minute in die mikrogolf en sien daar. Daar het jy lekker vinnige oudspap. So my resepie vir môreoggend se ontbyt. Maar party oggende weet jy hoe dit gaan en partykeer gaan ek mos maar so dol in die huis en die een oggend maak ek gou hierdie lekker oudspap of havermoutpap van my en toe ek die happie vat, toe proe ek iets is nie reg hier nie. En toe ek so deur my resepie gaan, toe onthou ek het vergeet om net daardie knippie sout by te gooi. Kan nie glo dat net so 'n ou knippie sout so 'n groot verskil kan maak. Maar te doen. So 'n ou klein knippie sout maak 'n reuse verskil aan ons kos. En ek dink so kan ons aan baie voorbeelde dink. Dink hoe proe slap chips as jy nie sout daarop gooi nie. Of as jy koek bak en jy gooi nie sout daarin nie. Of amper enige resep waarin ek kan dink sê, gooi 'n knippie sout in. En as jy daai klein knippie sout uitlos, dan is dit regtig nie meer lekker nie. Dink selfs aan jou braaivleis. Daai bietjie sout, daai klein bietjie sout, maak so 'n belangrike verskil. En daarom wil ek vanaand sê dat sout is 'n belangrike bestanddeel in amper enige iets. En sout het van die grootste of van die vroegste tye af reeds ontstaan. Sout was van die vroegste tye af 'n merkwaardige rol wat dit in mense se lewens gespeel het. Sout het 'n rol gespeel in die ontwikkeling van die beskawing, kultuur en handel. Die eerste handelsroetes is begin as gevolg van sout. Die huislike lewe en voorbereiding van kos het vir ewig verander nadat die wonder van sout ontdek is. Sout was in die ou tyd so gesog dat soldate op 'n sekere stadium in die geskiedenis daarmee betaal was. Lande wat volop was van sout was voorspoedig en magtig.
En sout is vandag nog steeds waardevol. Al kan ons dit nou baie makliker in die hande kry, ons kan net winkel toe gaan en sout gaan koop. Is sout deel van ons alledaagse lewe? Selfs in ons Afrikaanse taal het ons 'n klomp gesegdes wat ons met sout wat gepaard gaan met sout. Dinge soos ek sal 'n sak sout saam met jou opeet. Jy is sout werd. Jy is die sout van die aarde. En dan kom ons terug by vanoggend se teks. As ons lees, ons is die sout van die aarde. Wat beteken dit? Weereens, as ons aan sout dink, dan dink ons aan hierdie wit goed wat ons op ons kos gooi of in ons kosmaakproses gebruik. Maar in die antieke tyd was sout vir soveel meer gebruik. Sout het 'n groter rol gespeel. En as ek daai rol nou genoem, gaan u dink, maar ons doen dit eintlik vandag nog. Maar kom ons gaan kyk na waarvoor is sout alles in die ou tyd gebruik of in die Bybelse tyd gebruik. Eerstens was sout gekonnekteer met reinheid. Wit van sout laat mens nogal aan reinheid dink. Maar sout was gebruik om wonde skoon te maak. In daardie tyd was daar nog nie Dettol of Savlon of enigiets soos dit gewees nie. So as jy jouself seer gemaak het en 'n wond moet ontsmet word, dan is sout gebruik om daardie wond skoon te maak. Maar klink dit nie maar bekend nie? As jy in die huis seer kry en daar's bloed, en jy grou in die kast en jy kom agter, o wee, my mediese sakkie is nie opgedateer nie, daar's niks om hierdie wond mee skoon te maak nie, dan gebruik ons 'n bietjie sout. Of as jy 'n seertjie in jou mond het en jy het niks om dit mee te behandel op daardie gegewe tyd nie, dan sit ons 'n bietjie sout op daardie wondjie. Maar sout maak wonde gesond. En as ons wil kyk na ander se geestesgesondheid, moet ons ook daar wees om ander se wonde skoon te maak. Die tweede ding waarvoor sout gebruik was, was om voedsel te preserveer. Sout het gehelp dat voedsel nie vrot word nie. Weerens in daardie tyd was daar nie dinge soos Ziploc sakkies en Tupperware bakkies en allerlei dinge waarin ons die goed kon sit om vars te hou nie. Daar was nie yskaste nie, daar was nie vrieskaste nie. So die mense in die Bybelse tyd moes sout gebruik het as hulle vleis wou vars hou. En wat beteken dit? Sout was gebruik om dinge te preserveer, om seker te maak dat dinge nie vrot word nie. En as ons die sout van die aarde is, dan is dit ook ons taak om seker te maak dat hierdie wêreld nie vrot word nie. Om hierdie wêreld te preserveer, om hierdie wêreld op te pas. En dan die laaste ding waarvoor sout gebruik was, en ons het daarmee begin. Sout was gebruik om smaak aan kos te gee, om smaak aan iets smaakloos te gee. En as ons die sout van die aarde wil wees, as Jesus sê ons is die sout van die aarde wat van hierdie wêreld 'n beter plek moet maak, dan moet ons ook smaak aan 'n smaaklose wêreld gee. Dan moet ons blydskap aan 'n depressiewe wêreld gee. Dan moet ons die smaak van hierdie wêreld wees. So wat beteken dit dan vir ons om die sout van die aarde te wees? Om in die wêreld te wees, maar nie van die wêreld te wees nie. Dit help nie net ons hoor wat ons moet doen nie. As ons die sout van die aarde wil wees, dan moet ons hierdie dinge uitvoer. Dan moet ons die lig laat skyn. Ons is die sout van die aarde. As ons dinge anders begin doen, soos om vir die kassier in die winkel te glimlag en nie ongelukkig te raak as ons nie die regte kleingeld kry nie, en die manier hoe ons in 'n restaurant met mense omgaan as ons die verkeerde bestelling kry, die manier hoe ons onsself op die sportveld gedra, die manier hoe ons onsself gedra as ons kar bestuur, in ons daaglikse gebruik van ons taal. Ons moet net soveel Christen wees of sout van die aarde wees, by die skool, by die werk, op die golfbaan, in die kombuis, maak nie saak waar ons is nie. Ons moet bruikbare sout wees. Jesus het nie vir ons kom sê, ons is die sout of die lig van die kerk nie, maar ons is die sout van die wêreld. Ons moet uitgaan en van die wêreld 'n beter plek maak. Ons is die sout van die aarde, deur mekaar sterk te maak daar waar ons swak is. Ons is die sout wat die wêreld skoon maak en gebroke harte heel maak. Ons is die sout wat mense in nood help en die wêreld die goeie smaak gee van die hoop en die goeie nuus
van Jesus Christus. Geliefdes, sout het geen effek as dit net langs die kos neergesit word nie. Vir sout om sy funksie te verrig, word dit in iets gegooi word. Ons kan ook nie aan die wêreld smaak gee as ons net langs die kantlyn sit nie. Ons moet intree in hierdie wêreld. Jesus sê nie in hierdie teks ons kan die sout word nie. Hy sê ons is klaar die sout en ons is klaar die lig van die wêreld. Dit beteken almal. Maak nie saak hoe jonk of hoe oud jy in geloof is nie, jy is geroep om die sout van die aarde te wees. Sout het soveel verskillende eienskappe, soos elkeen van ons wat vanaand hier is. Kom ons gaan hierdie week in en kom ons wees die sout van die wêreld. Julle is die sout wat die smaak moet gee aan hierdie smakelose wêreld waarin almal in sonde leef. Julle is 'n lig vir die donker wêreld rondom julle. Almal moet kan sien dat julle glo. Julle geloof moet net so sigbaar wees soos 'n stad wat hoog bo op 'n berg gebou word. Ander mense moet aan julle woorde en dade kan sien dat julle God van harte dien. Dan sal hulle sê dat God regtig 'n groot en 'n goeie God is. So word julle hemelse Vader se naam regtig groot gemaak. Weer eens. Wat beteken dit dan om die sout van die aarde te wees? Eerstens, ons moet mekaar se wonde skoon maak. Ons moet die wêreld preserveer en ons moet smaak gee aan 'n smaaklose wêreld. En as ons hierdie dinge toepas, kan ons ander help in hulle geestesgesondheid. Maar as ons hierdie dinge toepas, sal dit ons ook help in ons eie geestesgesondheid. So mag jy hierdie week uitgaan en net weer eens van vooraf besef, jy is die sout van die aarde. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse God en Vader, Here, weer eens dankie vir hierdie tyd wat ons saam met U kan spandeer. Here, dankie dat ons kan weet, ons is die sout van die aarde. Dankie dat U genoeg vertroue in ons stel om die sout van die aarde te wees. Here, in hierdie week wat voorlê, wees asseblief met ons in hierdie opdrag. Help ons om die sout van die aarde te wees. Here, dankie dat U vir ons 'n voorbeeld in Jesus Christus gegee het van hoe om dit te doen. En dankie dat ons kan weet dat ons sondes is vergewe. Dankie dat ons kan weet dat U vir ons lief is. Dankie vir die Heilige Gees wat U uitgestort het en wat in elkeen van ons woon. En dankie dat ons kan weet dat ons daardeur die opdrag van sout van die aarde kan uitvoer. Here, dankie vir al die liefde en genade. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Mag die genade en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en die kragvolle werking van die Heilige Gees met u elkeen wees en bly. Amen.